Goeiemôre, goeiemiddag, goeieaand. Ek is Cheston Williams. Ek is 'n godsdienstige mens en Here het 'n beroeping met almal van ons. Die Here het vir ons verskillende maniere gegee om gebruik te word. Soos vir my, for instance. Hy het vir my die talent gegee om te kan rap. En ek maak musiek deur Bybelverse. Ons almal weet wel hoe Bybelverse, man, kan 'n bietjie laat boring raak. In die sin van wanneer jy altyd moet oplet is, jy maak jou Bybel oop. Wat doen jy eers? Jy begin gaap. Dis die duiwel se tegniek met ons mense. En as ons 'n Bybel oplig, dan wanneer hy in ons gedagtes inklim en laat ons goedes dink terwyl ons met die woord ingaan. Maar die Here is so slim. Die Here oorwin die duiwel en hy gee vir my 'n droom waar hy vir my sê, "Maar jy kan Bybelverse musiek dan maak." En as ek nie verkeerd is nie, mag ek dalk die enigste een is so ver wat hierdie stap gaan vat. En almal dink dat alles gaan oor geld, maar alles gaan nie oor geld nie. Soms moet jy jou eie hand in jou boesem sit en die werke van Christus doen verniet. Want as jy kyk, jy koop 'n Bybel wel, ja. Maar as jy kyk na apostels en diakens, leraars, pastors, almal hierdie mense, hulle gee die woord mondeling verniet vir my en vir jou, sodat ons siele kan gered word. Ek is nie op soek na followers nie. Ek is wel nie op soek na baie likes nie. Maar al wat ek op soek is na mense wat luister na die woord van die Here. Dit gaan nie oor my nie, maar het gaan wel oor u om die woord op ons tafel van ons harte te dra. Want die woord, dit red lewe. Maar as jy goed is op jou eie wil doen, gaan jy nie lewens so kan red nie. So ons moet kyk na mekaar se siele op die einde van die dag, want dit is die ding wat die Here die mees belangrik En bly vir ewig, het ons doen die vir wil van ons. die Here.